Welkom by ons video oor basiese promosiemetodes. Ons sal dit ondersoek verskeie tegnieke wat besighede gebruik om met teikengehore te kommunikeer en bemarkingsdoelwitte te bereik, wat hulle help om effektiewe promosiestrategieë te ontwerp om hul mark te bereik. Persoonlike verkope behels direkte interaksie tussen verkoopsverteenwoordigers en kliënte. Dit maak voorsiening vir gepersonaliseerde kommunikasie en onmiddellike terugvoer, wat dit geskik maak vir besigheid tot besigheid markte, hoewel dit duurder kan wees as ander metodes. Advertering is 'n betaalde vorm van kommunikasie wat daarop gemik is om verbruikers in te lig, te ooreed of daaraan te herinner oor 'n produk of diens. Institusionele advertensies bevorder 'n organisasie se beeld of idees om welwillendheid te bou en openbare betrekkinge te verbeter. Verkooppromosie sluit korttermyn aansporings soos afslag, kupons en spesiale aanbiedinge in om aankope aan te moedig. Alhoewel dit daarop gemik is om verkope vinnig te verhoog, bou dit dalk nie langtermyn handelsmerkloyaliteit nie. Borgskap behels die ondersteuning van geleenthede of aktiwiteite om handelsmerksigbaarheid en assosiasie met positiewe oorsake te verbeter. Hierdie metode help om handelsmerkbeeld te bou en gemeenskapsverhoudinge te bevorder. Direkte verkope behels direkte kommunikasie met potensiële kliënte, dikwels deur middel van persoonlike vergaderings of telebemarking. Dit maak voorsiening vir pasgemaakte aanbiedinge, maar kan hulpbron-intensief wees. Openbare betrekkinge fokus op die bestuur van 'n handelsmerk se reputasie en die skep van 'n positiewe beeld deur mediaverhoudinge, persverklaringe en gemeenskapsbetrokkenheid. Dit is minder direk, maar kan langtermyn geloofwaardigheid bou. Deur hierdie promosiemetodes te verstaan, kan besighede 'n goed afgeronde promosiemengsel skep. Elke methode het unieke voordele en toepassings wat bydra tot die algehele doeltreffendheid van bemarkingsstrategieë. Dankie dat jy gekyk het.